Die Here sê vir ons in sy woord, die Here genees die brokenis van hart, en hy verbind hulle wonde, hy laat die hulpelooses weer opstaan, en hy stel op prys die wat hom dien. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Here, lofsange te sing. Ons jubel oor die redding wat ons Redder vir ons bewerk het. So kom ons en ons soek sy aangesig om met vreugde tot sy eer te sing. Laat ons dan sing uit Gesang 209. As die familie van God is ons in sy teenwoordigheid nie net om hom op te hemel nie, maar aan hom ons dank te betuig en om na sy heilige woord te kom luister. Ons kom met nederigheid om ons en die wêreld se behoeftes voor sy voete te lê. Ons kom om sy vergifnis af te bid op ons sonde. As Jesus by geleentheid oor die wet van God praat, dan sê hy, moenie dink dat ek gekom het om die wet en die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. In sy gesprek met die fariseërs maak hy duidelik wat die belangrike van die wet is. Ons lees dit in Matteus 5 vers 17 tot Matteus 8 vers 23. Elende wag vir julle skrifgeleerdes en fariseërs, huigelaars. Julle gee tiendes van kruisement, anijs en koljander. Maar wat volgens die wet van God die swaarste weeg, laat julle na. Geregtigheid, barmhartigheid en betroubaarheid. Juis hierdie dinge moet 'n mens doen en nie nalaat nie. Ons bely dat ons skuldig staan teenoor die wet van God, maar hou vas aan die vergifnis van sondes wat Jesus vir ons
met sy dood bewerk het. Ons doen vanochtend staande belydenis van ons geloof, saam met al die gelowiges voor ons, en ook saam met haar wat vanochtend haar geloof, saam met ons bely. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en wat neergedaal het na die hel, maar wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Ek glo aan die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Gemeente, kom ons vra vergifnis vir ons sondes en ons doen dit met die sing van gesang 239 vers 3. Liefdes, ons luister nou na die formulier vir die aflegging van openbare geloofsbelydenis. God het die wêreld so lief dat hy sy seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Met die doop bevestig God hierdie genade aan ons. God se liefde dring ons om ons geloof te bely. Die verrassende is dat die woord van God ons leer dat geloof nie uit onsself kom nie. Dit is 'n geskenk van God. Die Heilige Gees wek geloof in ons wanneer ons die woord van God hoor, en sommige van ons ken dit reeds van kleins af en glo ons in God. Ander van ons het God eers later leer ken. Geloof in Jesus Christus bring ons in 'n lewende verhouding met die Here. Hierdie verhouding word ook sigbaar waar ons mee leef met die kerk as liggaam van Christus. Dit is 'n voorreg om God se kinders te wees en aan sy kerk te behoort. Daarom bely ons telkens opnuut en met verwondering ons geloof. Hierdie verwondering dring ons om gereeld tot God te bid, die Bybel as woord van God te getrou te bestudeer en ons lewens daarvolgens in te rig.
En wanneer ons bewust wordt van ons onvermoeien en volgens sy wil te leven, moet ons skuld belei en telkens weer ons tot God bekeer. Als lidmate van sy kerk wil ons dienstbaar wees in sy gemeente en hou ons aan die kerkelijke discipline vast. God gebruikt die opvoeding vanuit die ouerhuis, die kerkse katechese, die prediking om ons oor al hierdie sake te onderrig. Die ouderlinge is tevrede dat jy sy alleen voldoende onderrig is en dat jy besef wat die geloof in God beteken en hoe jy ook as Christen behoort te leef. Daarom krijg jy vanochtend die geleentheid om samen met die kerk van alle eeuwe ook jou geloof hier voor God en sy gemeente te kom belei. Suster Aline Cohen, ek vraag dat jy nou hier voor die kansel sal verskyn om dan ook op die volgende vraag te antwoord. Suster Aline, belei jy voor God en sy gemeente dat jy glo in die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest, soos die woord van God ons leer en dit in ons belijdenisskrif ook dit belig word. Wat is hier op jou antwoord? Nou dat jy jou geloof in God belei het, beloof jy om gehoorzaam te leef aan die evangelie soos dit in die kerk geleer word? Beloof jy ook om dienstbaar te wees in die lichaam van Christus en ook so mee te werk aan die groei van die koninkryk van God? Wat is ook hierop jou antwoord? Ek gaan jou nou die geleentheid gee om net ook daar die kersie te aan te steek. Hier die kers wat nou hier voor staan, symboliseer die kerk, die lig van Christus, en waarvan jy dan nou deel word, as jy nou ook daar die kersie aansteek, om ook so daarvan in jou lidmaatskap te kry. Jy kan hom aansteek. Jy kan hom aan neersit daar. Op grond van die feit dat jy gedoop is, en nou miskien moet ek dit ook sê vanmorgen, ek het die voorreg gehad om haar nog in die ou kerk te doop, vir Celine wat nou vanmorgen hier voorstel, en vanmorgen ook haar dochterkie te mag doop. Maar op grond van die feit dat jy gedoop is, belijdenis van jou geloof vanochtend, verklaar ons jou dan ook as belijdende lidmaat van die hervormde kerk, Nederduits hervormde kerk van Afrika. God die Vader het jou ook op grond van sy genade geroep om deur Jesus Christus ewig aan hom en sy kerk te behoort. Mag God jou deur sy woord en sy gees lei en die geloof versterk en jou die krag gee om by hierdie belijdenis te bly. In die naam van Jesus Christus, die hoof van die kerk, roep ons jou ook op om saam met die gemeente die nagmaal te vier en met toewijding deel te neem aan die gemeente lewe tot uitbreiding van die koninkryk van God. As medegelowige onderneem ons om jou as suster van Christus lief te hee, met ons gawes te dien, vir jou te bid, vir jou een voorbeeld te wees in geloof, en jou met deernis te ondersteun in die geloof, wat jy dan ook vandag belei het. Ek gaan dan nou vir haar handdruk of een drukkie gee, Kobus, ek wil vra jy wat voorgelees het vanmorgen, om ook dit namens die kerkraad en gemeente ook hiervoor te kom doen. Celine, baie geluk met hierdie besonderse dag in jou leven. En mag jy beleef dat die Heere nie net vandag na by jou is nie, maar elke dag van jou leven. En wat ook al in die leven gebeur, neem sy hand, hou hom vas, stap saam met hom. En hy sal jou dra, en hy sal vir jou God wees, en jou herder wees. Moet nooit daarin twyfel, dat hy vir jou lief is nie. En geluk met hierdie stap, in hierdie mooie dag in jou leven. Jy kan vir nou eers gaan sit, ek gaan jou en John nou weer voor in te roep, maar gaan sit maar eers vir een oomblik. Terwyl ons so bly sit, kom ons vra net ook vir die Here in ons gebed, om ook so vir haar by te staan en haar vast te hou. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat ons vandag op grond van die genade ons allemaal saam ons geloof kon belei
maar het ook weer so kon hoor toe Serelien dit gedoen het, en die hand wat hy na haar uitgesteek het, kon vastgryp het. Dankie Here dat ons deel van die verbond is, dat hy ons deel maak van u, van die kerk, van die dinge wat aan u behoort. En ons dankie dat u die woord gebruik wat in ons hand geplaas het, die sakramente, waardoor hierdie geloof versterk word. Ons dankie ook Here dat ons mag weet, u los ons nie maar net nie, u gebruik ons, u stuur ons, en daarom gee ook vir ons gawes, elke een van ons, ook so vir haar. Maar so vra ons dan dat jy vanochtend met haar sal wees, as 'n nuwe lidmaat, en deur die gees haar sal lei en haar sal versterk in haar geloof. Dat sy ook ooral vir u as Here sal eer en sal erken. Maar so vra ons Here, vergewe ons almal, wanneer ons u wel verloon. Maak ons aan u gehoorsaam, gehoorsaam aan die woord, en help ons om as u disippels u getrou te volg in u kerk, en vir u te dien. So vra ons Here, beskerm, versterk en laat groei u kerk. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons middelaar en verlosser. Amen. Nou ek het dit nou juist so gekies, dat ons nou nie vir haar die seënbede gaan toesing nie, maar ons gaan dit nou ding in elk geval doen, wanneer Hartlyn ding dan nou ook gedoop word. So dan is daar die seënbede op haar, op Hartlyn ding, op John, en ook so op hulle as familie. So ek gaan nou daar toe oor om vir ons die formulier te probeer voorhou. Nou jy weet, in die jare toe ek nou by die mission was, het die Engels dan bykie bygekom. Ek is nou alweer 7 jaar hier in die Vrystaat, so die Engels het nou alweer bykie achterwee geblei. So verskoon maar die uitspraak is hier en daar, maar ons gaan probeer. The principal sum of the doctrine of the Holy Baptism includes the following 3 parts. First of all, we were born and born in sin with our children. Therefore, we are people upon whom the wrath of God rests, so that we cannot enter into his kingdom unless we are born again. That teaches us the downfall and the sprinkling with water. As a result, we are assigned the impurity of our soul. Thus, we are called to repent of our sin, to humble ourselves before God, and to seek our cleansing and salvation outside ourselves. Second, holy baptism signifies and seals us the washing of sins by Jesus Christ. Therefore, we are baptized in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. When we are baptized in the name of the Father, our God, the Father testifies and seals that he establishes with us an eternal covenant of grace and accepts us to his children and heirs. Therefore, he wants to take on care of us with all good, withhold all evil from us, or cooperate with us for good. When we are baptized in the name of the Son seals us that he washes us in his blood of all our sins and incorporates us into the community of his death and resurrection. Thus we are set free from all our sins and justly counted before God. When we are baptized in the name of the Holy Spirit assures us through his sacred sacrament that he dwells in us and wants to sanctify us as members of Christ. Thus, he wants to give us what we have in Christ, namely the washing of our sins and the daily renewal of our lives, until eventually we will receive a place entirely in the church of the elect in eternal life. Third, because each covenant has 2 sides in it, we are called by God through baptism and obliged to a new obedience. This means that we are intimately connected with this one God, Father, Son, and Holy Spirit, trusting and loving him with all our heart, with all our soul, with all our thinking, and with all our strengths. Furthermore, that we turn away from the world, kill our old nature, and walk in a new godly life. And when we sometimes fall into sin by weakness, we must not doubt God's grace nor remain in sin. After all, baptism is a seal and an unquestionable testimony that we have an eternal covenant of grace with God.
And although our children do not understand all this, we must not exclude them from baptism. For without knowing it, they also partake of the damnation in Adam. And so even without knowing it in Christ, they are again accepted to grace. For what God says to Abraham, the father of all believers, also applies to us and our children. I will establish my covenant between me and you and between your seed after you in their generations, for an eternal covenant to you to be a God and your seed after you. Seed here means offspring. The same is stated by Peter with these words, for to you is the promise and your children and all that are far off, as many as the Lord our God shall call. Therefore God uses to circumcise the children. This circumcision was a seal of the covenant and of the righteousness of faith. So Christ also embraced the children, laid hands on and blessed. Because under the new covenant, baptism has come instead of circumcision. One should baptize the little children as heirs of the kingdom of God and and of his covenant. The parents have a duty to educate their children more fully in growing up. In order that we may minister this holy institution of God to his glory, I ask that you, Cyrilene, Kerwin, and John, come to the front so they can ask you the questions so that your child can also be baptized. Hey John. Beloved in the Lord Jesus Christ, you have heard that baptism is an institution of God to seal his covenant with us and our descendants. Therefore, we should use baptism for that purpose and not out of habit or superstition. So that it becomes openly known that you are so minded, you will answer the following questions from your side sincerely. First, do you confess that our children, though received and born in sin and therefore subject to all kinds of misery and even condemnation, are still sanctified in Christ and therefore ought to be baptized as members of his church? Second, do you confess that the doctrine contained in the Old and New Testament and the articles of the Christian faith and taught here in the Christian church is the true and complete doctrine of salvation? And thirdly, do you promise and take account of these children of whom you are father and mother as you grow up in this teaching to teach and teach your ability? What is your answer? Voordat ek nou vir klein Ira gaan doop, vra ek dat ons net sal saam sing. Hulle het my nou gebol, hulle is nou klaar die klein mense hier voor, maar kom ons sing daai lied in elk geval. Gesang 293 wat iets so saamvat van die liefde van ons God, the love of our God for us and our children, and this is what this hymn is about. Jesus neem ons kleine kinders met 'n hart vol liefde aan. Niemand mag dit ooit verhinder dat ons vry na hom toe gaan. Terwyl ons so bly sit, vra ek dat ons die lied sal sing. Maar nou wil ek vra dat die oumas, die maas, die paas wat dalk nou hier is, the grandmothers that's here this morning, you are also welcome to come to the front and be part of this whole ceremony when we baptize small Ira, and therefore also be a witness of what is happening here. So while we are singing, you are welcome to come to the front and stand here in front of the pulpit. 293, terwyl ons so bly sit. Thank you.
Ira Rose Kerwin, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Dad. Thanks. I want us to sing a blessing on her, small Ira, and also Cyriline, but also for them as parents and as family. It is hymn 188, the second verse, and it's a blessing on you guys as we ask the blessing of the Lord. John and Cyriline, congratulations with this new life, this little baby, this little girl that the Lord has blessed you with. May you always experience that the Lord our God is good to you and that He will provide for you whatever you need in your lives, and also to provide for her. May He give you the wisdom to lead her and help her in life. And may you always experience that God is near to you as a family. Strength, and may the Lord be with you then in your way forward. John, congratulations, Mom. Thank you. And welcome. Thank you. Geluk, Ma. Thank you, Paya. Geluk, Oma. Thank you. Ons skriflesing vanmôre, kort gedeeltetjie uit die Ou Testament. Gedeelte in 1 Samuel, laaste hoofstuk in Samuel, 1 Samuel 30. En ons lees net vers 1 tot en met vers 6. Maak uiteraard 'n geskiedenisgedeelte. Dis 'n deeltjie van 'n groter geheel. Gaan oor Dawid en sy manne. En met ander woorde die tyd nadat hy vir Saul moes vlug in daardie tyd. Klompie manne rondom hom bymekaar gemaak, waar hy daar in die onherbergsame deel gebly het, en waar hy op die ouene ook een plekkie gekry het in Akis, waar een van die Filistyne vir hom een stad gegee het, waar hy en sy manne dan ook gebly het. So dis in hierdie tyd van Dawidse lewe wat ons die volgende lees. Die gedeelte wat ek lees, of die vertalingkie wat ek lees, is die nuwe direkte vertaling, ek het hom van die internet afgetrek, want daar is een paar dingetjies wat so hier en daar net so bykie klem nodig het, wat ek dink in die 83 vertaling so bykie verlore gaan, en daarom lees ek om vir ons so voor uit hierdie nuwe direkte vertaling. 1 Samuel 30 vanaf vers 6, daar lees ons die volgende. Dawid se oorwinning oor die Amalekiete. Toe Dawid en sy manne die derde dag by Siklag aankom met die Amalekiete, strooptog uitgevoer in die Negev en in Siklag. Hulle het Siklag aangeval en afgebrand. Hulle het die vroue wat daarin was weggevoer, van die kleinste tot die grootste. Hulle het niemand doodgemaak nie, maar hulle voer hulle uit aangejaag en pad gegee.
Toe David en sy manne by die dorp aankom, daar is die dorp afgebrand en die vrouwe en seuns en dogters weggevoer. David en die manskappe by hom het hard begin skreeuw en gehuil totdat daar nie meer krag in hulle oor was om te huil nie. Die twee vrouwe van David, Ahinoam van Jesreel en Abigail, die weduwee van Nabal van Karmel, is ook weggevoer. Dit was vir David een tyd van groot benauwdheid, want die manskappe het gedreig om hom te stenig. Al die manskappe was immers bitter ontsteld, elkeen oor sy seuns en dogters. Maar David het krag gevind by die Here sy God. Ons lees tot sover, die Here Jesus sê vir ons, ons leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Kom ons raak net 'n oomblik stil en vra die Here om ons ook te lei, dan ook van hier af verder. Hemelse Vader, wat 'n wonderlike voorreg om vanmôre die sakrament van die doop te kon beleef. Want daarin het ons iets weer kon hoor en sien van 'n God van liefde. 'N God wat omgee. 'N God wat vir ons kies nog voordat ons vir hom kan kies. 'N God wat vir ons gesterf het toe ons nog sy vyande was. En so vir ons die lewe kom aanbied het. Dankie Here vir hierdie groot genade. Dankie daarom vir die geloof in ons harte wat U vir ons gee. Maar so vra ons vanoggend met hierdie klein mensie wat gedoop is, dat U haar ook styf in die arm sal vashou en sal begelei haar lewe deur. Maar juist ook so haar ouers sal bystaan, krag gee, die middele sal gee wat hulle nodig het, om hierdie klein dogtertjie ook groot te maak, soos wat U van ons vra. Maar ons het U hulp daarin nodig, Here, want soms het ons nie die antwoorde nie. Soms is ons verlee, omdat ons nie al die middele het nie. En daarom kyk ons na U wat ons voorsiener is, uit wie se hand ons leef. Maar so het ons vanoggend weer die woord kon lees. Here, ons weet, dis nie net geskiedenis nie, want ons sien U hand. En ons sien hoe U deur mense werk. So maak dit ook vir ons oop. Dit wat ons gelees het, dit wat daar gebeur het, om ook te hoor wat U vir ons vandag wil sê. En lei ons. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, jy onthou die groot thema van hierdie jaar vir ons as gemeente, herstel of herbou die tempel van ons Here Jesus, van God. En daar die tempel is uiteraard die gemeente, maar dit is ook ek, want ook ek en my lichaam is die tempel van die Here. En soms weet ons is daar goed wat verkeerd is, wat ons ook weer moet regmaak, weer herbou, weer opbou. So dit gaan alles ook in die lig daarvan. En dan is die thema spesifiek vanoggend so 'n bietjie rondom fondasie. Dis nie noodwendig wat hierdie maand se thema is nie, maar dit het nou toevallig mooi gepas in geval ook by vanoggend se skriflesing en die gebeure vanoggend hier in die kerk. So daarom so 'n bietjie ook oor fondasie, die fondasie van geboue, ook van ons lewens, van die tempel van ons Here. Nou die Here maak in sy woord dit baie duidelik. Hoekom is 'n fondasie belangrik? En dan trek hy die vergelyking tussen 'n gebou, fisiese gebou, en die fondasie van 'n bouwerk en die bouwerk self. En op 'n paar plekke in die woord doen hy dit. En dan sê hy soos wat dit eintlik algemene kennis is, dat die fondasie is nogals bepalend vir die bouwerk verder. Want as dingetjies in die fondasie nie reg is nie, het dit amper 'n direkte impak op die mure en die dinge daar rondom wat bo op die fondasie gebou word. So daarom is die fondasie, die grondslag, geweldig belangrik.
Dan nie net vir hierdie gebouw as sodanig nie, maar ook vir dit wat later kom. Want as hierdie bouwwerk opgerig is, dan weet ons toch nou in hierdie wereld waarin ons leef, is daar allerlei aansla wat op een gebouw neerkom. Natuurelemente het 'n effek op 'n gebouw. So indien die fondasie nie stevig en goed en reg is nie, dan gaan daar die natuurelemente maak dat hier die gebouw dalk gaan wankel, dalk gaan kraak, dat hy dalk kan breek, en daarom is dit so belangrik dat die fondasie belangrik is. En daar die ding, sê die Heere Jezus, is so belangrik vir ons geestelike leven. My fondasie en jou fondasie, op waarop ons bou, is verskriklik belangrik. En daar die fondasie moet reg wees. Want het gaan bepalend wees oor die bouwwerk verder, wat ek en jy gaan bou al dan nie, en ook wanneer die aansla van die lewe op ons gaan neerkom. Want dit kom ook so oor elke mens. Nou kom ons gaan vir 'n oomblik terug na dit wat ons gelees het. Dawid en sy manne woon in Siklag. Dit is eintlik 'n Filistynse stad. Hierdie stad is deur van een van die Filistynse leiers aan Dawid gegee. Want Dawid het nou eintlik nie 'n inkome gehad nie. Hy en sy manne het maar soos 'n regte bende heen en weer in die Suidland getrek. En op hierdie wyse maar ook 'n bestaan probeer maak. Hulle was amper, as jy nou daardie stuk geskiedenis gaan lees, amper soos 'n Robin Hood. Dis amper wat hy gedoen het, dis maar hoe hy sy bestaan gemaak het. En dan het hy, omdat Saul hom met sy hele hart gesoek het om hom dood te maak, het hy begin aanklank vind by van die Filistyne. En hierdie spesifieke leier het dit goed gevind, die verhouding wat daar was, tussen hom en Dawid. En Dawid het hom in 'n sekere sin ook gehelp. En so was Dawid en sy manne op hierdie stadium saam met die Filistyne. Hulle het eintlik was hulle besig om hulle leers op te skerp, by mekaar te maak, reg te maak vir oorlog. En so was Dawid deel van hierdie Filistynse leer, wat so voor die leiers ook verby beweeg het en dies meer. Hulle vraag toe vir Dawid, omdat hulle gesê het, maar hulle kan hom nie vertrou nie. Nie oor sy mens wees nie, oor sy karakter nie, maar hy is 'n Israeliet. Het is immers hy wat vir Goliat doodgemaak het. So hulle weet nie heeltemal waar staan hulle met Dawid nie. Dit is helemaal vir die volgende veldslag wat gaan kom, moet hy onttrek. Hy kan nie deel wees van hulle nie, want die volgende veldslag was teen die Israeliete. En so kom Dawid en sy manne terug, maar dit was nou 'n ver pad, hulle is redelik moeg, opgebruik, en hoe ook al. En as hulle by hulle stad Siklag kom, dan kry hulle nou hier die toestand. Die stad is ingeneem deur die Amalekiete. Die stad is verwoes, hy is gestroop. Enige iets wat van waarde is, het die Amalekiete met hulle saamgevat. En hulle het die vroue en die kinders weliswaar nie doodgemaak nie, maar het hulle soos vee aangedryf, aangejaag, krygsgevangenes. Hulle gaan hulle slawe word, dis wat nou gaan gebeur. Kan met hulle maak wat hulle wil. En dis waarop Dawid en sy manne afkom. En nou besef Dawid en sy manne, as hulle nou gedink het, hulle vorige geveg was klaar, hier lê nou 'n groter geveg voor. Groter een wat wag. En hier wil ek nou 'n baie belangrike ding sê wat ek dink wat waar is van die lewe. Die lewe is 'n geveg. Ons is in 'n geveg. Ek en jy is in 'n geveg. Ons veg net om te oorleef. Om alles te maak pas. Ons veg om die rekeninge betaal te kry. Ons veg om genoeg geld te hê om ons kinders se skoolfonds te betaal en al die ander dinge wat die skool of aktiwiteite van ons kinders ook al vra om ook hulle pad vir hulle gemakliker te kan maak. Maar dit is nie altyd so eenvoudig nie. Ons veg om ons huwelike gesond te hou.
dat het nie maar net uit mekaar uitval nie, ons moet werk daaraan. Ons veg om ons werkgever gelukkig te hou, want jy weet toch ook, nie elke werk is noodwendig net lekker en makkelijk nie, en een baas kan maar ook dik moeilik wees, so ondervind baie van ons dit ook. Maar jy veg ook om net jou werk te behou, ook in die tye wat ons vandag in hierdie land beleef. Ons veg om ons kinders op die regte pad te hou, daar is soveel goed wat op hulle paaie kom nie. Ons veg vir ons gezondheid. Net as jy dink, ek het nou hierdie ding reg gesien en ek is nou weer okay, dan vat die volgende ding jou aan jou lyf. En dan begin jy weer voor. En dan dink jy, wanneer hou dit nou eenmaal op? Ons veg soms in die verkeer, as jy in spitstyd selfs hier in Bloemfontein moet ry, is dit nie altyd so eenvoudig nie. Soms veg ons net om by die huis te kom. Die lewe is 'n geveg. En een ding is seker, die lewe veg nie regverdig nie. So kom ek sê die tweede ding oor die lewe. Lewe is nie regverdig nie. En 'n paar ouens het dit nou al gesê, maar dis die realiteit. Hoeveel keer het ek en jy nie al gesê, maar dis nie regverdig dat hierdie goed so met my gebeur nie. Dis die een terugslag na die ander. Struikelblokke, moeilikhede, kom nie een vir een op ons af nie. En ver uit mekaar op ons af nie. Nee, partykeer is hulle soms 2 of 3 of meer wat vir jou vat. En jy is nog besig met die een, dan staan die volgende een al en hy top teen die deur en hy wil inkom. Soms 4 tree vorentoe en 3 tree terug. En nee, partykeer dan beleef 'n mens, nee, 3 tree terug nie, partykeer sommer 5 tree terug. Dan voel jy my geachter toe, dan gaan nie meer vorentoe nie. En dis waar David is, dis waar ons vir David kry. Hy is in die middel van geveg op geveg op geveg. En asof hy nie genoeg moeilikheid het om te hanteer nie, van wat van buiten afkom nie, het sy eie manne nou, hierdie binnenkring van hom, sy vertrouwelinge, sy veggeneraals, hulle is nou teen hom. Hulle wil hom met klippe gooi, hulle wil hom doodmaak. David is op die punt om op te gee. En dalk is dit waar ek of jy is. En as ons nie nou daar is, dit kom een of ander tyd op ons pad. Die gebeure, die lewe, het soms die manier om jou krag te tap, jou klaar te maak, jou op te gebruik. Die moeilikhede word so opgestapel, een na die ander, een na die ander. Mense wat vir jou beloof het, ons sal vir jou daar wees. Hoe kom jy achter, maar hulle is nie vir jou daar nie. Trouwens, hulle is nie eers daar nie. So daar waar David was, is ek en jy soms. En wat doen David? Hy sien, David gaan terug na sy fondasie. Na dit waarop hy sy lewe bou, of gebou het. Dit wat die grondslag vorm van sy lewe, hy draai na God. Sy vrou is nie daar op wie hy kon steen nie, sy kinders is nie daar nie. Sy veggeneraals is steen om, en so David draai na dit wat sy kragbron is. En so breek hierdie oomblikke ook in jou en my lewe soms aan, waar ek en jy regtig alleen is. En ons moet weet, dit kom soms. Jou pa is nie daar nie, jou ma is nie daar nie, jou ouers is nie daar nie, soms is jou wederhelf nie daar nie, jou netwerk wat jou so opgevang het, is skielik nie daar nie. Jou geestelike familie is nie daar nie, jou dominee is nie daar nie. Jy is alleen. Jy is op jouself aangewese. Nou wat sê jy vir jouself? Behalwe om jouself jammer te kry, want dit kry ons goed reg. Maar wat sê jy? As jy gehuil het en jy kan nie meer huil nie, daar is net nie meer trane nie, maar dit is 'n hopelose saak. Herinner jouself aan God en God se beloftes. As gelowiges bou ek en jy tog ons lewe op die Here God, ons herder, ons Here. En op die dinge wat hy beloof, die dinge wat hy sê. En daar die fundament maak Jesus baie duidelik. Onthou die gelykenis in Matteus 7.
As hy die bergrede afsluit, dan sê hy, dis die verstandige man wat sy woorde hoor, maar dit nie net hoor nie en daar volgens handel, en dat sy so mens kan vergelyk word, wat sy huis, sy lewe op 'n rots gebou het, 'n fondasie gebou het, wat bly staan. Dis die fondasie, God is die fondasie, God se woord is die fondasie, die beloftes is die fondasie. Want dan sê hy verder in hierdie gelykenis, want dan kom die aanslag, en die wind ruk daaraan, en die water spoel, en die vuur kom, en wat maak dat die huis bly staan, dat jou lewe bly staan? Die fondasie, God. Daarom sê die Here vir ons in sy woord, en hoor mooi wat dit sê, 1 Johannes 4 vers 4, Hy is groter wat in my is, as hy wat in die wêreld is. Hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. Jy sien, nêrens in die Bybel sê die Here vir jou en vir my om op te gee nie. Almal rondom Dawid het opgegee. Almal rondom jou sal dalk by geleentheid opgee, maar nie jy nie. As die moeilikheid, as dit moeilik gaan, moet ons onthou, watter fondasie het ek my lewe gebou? As alles teen jou is, as fisies op papier teen jou is, as daar geen somme meer is wat jy kan maak nie, wat oorgebly het nie, as daar nou regtig niks is om aan vas te hou nie, en asof dit lyk, dat alles en almal wat so teen jou is, nou reg staan om die laaste nekslag toe te dien, dit maak maar 'n einde aan die ou lyding. As dit die punt is waar jy is, jy met die rug teen die muur, so sonder oplossings, herinner jou aan God en aan God se beloftes. Want dit is wanneer die God wat hemel en aarde geskep het, wanneer hy oorneem, Dawid draai na God toe. Die 53 vertaling sê nog, hy sê dit eintlik baie mooi, Dawid het hom in die Here versterk. Dis waar hy sy krag kry, hy versterk hom in God. Dis waar hy sy krag kry, nê? En Dawid is nie trots nie, hy besef sy onvermoë, hy besef waar hy is, en dat hy hier die God so nodig het in sy lewe. Sy insig, sy moed, sy alles. Hy versterk hom in hier die God. Gaan na die hoëpriester toe, gaan praat met die hoëpriester. Hy gaan soek die aangesig van God op, as jy dit verder gaan wil lees, want dis wat daar gebeur. En dan gee God hom bepaald leiding. Nou ons probleem is, miskien is dat ons onsself kruisig. Ons kruisig ons met ons verkeerde besluite, met ons mislukkings, en ons kom niks verder as net dit nie, het gaan nie werk nie, ek gee sommer maar net op. Ons versterk ons nie in die Here nie. Herinner jou aan wie jy dien, in wie jy glo, soos Cyrilien vanmôre hier bely het, in wie sy glo. Die Here sê vir die Israeliete, toen ter tyd, toe hulle uit Egypte uitkom, en die eerste van die moeilikhede voor hulle kom staan, dan wat sê die Here vir hulle? Bly kalm. Bly kalm. Die Here sal vir julle veg. En as jy nou daar die verhaal gaan lees in Exodus, dan sien jy hoe die Here dit doen en vir hulle die oorwinning gee. By 'n ander geleentheid so enkie verder op hulle pad, dan bevestig die Here dit weer, want as daar 'n nuwe moeilikheid weer op hulle pad kom, dan sê hy, moenie vir hulle bang wees nie. Die Here, julle God, sal vir julle veg. Selfde ding nie. Dit lees 'n mens daar in Deuteronomium. Jy hoef nie bang te wees vir die gevaar in die nag en die aanvalle oordag, vir pes wat in die donker toeslaan en vir siekte wat oordag verwoesting saai nie, soos hy die skrywer van Psalm 91. Dis die aanslag wat hulle ervaar het in daardie tyd wat op hulle pad gekom het, wat hulle lewe op sy kop draai. Dis in ons tyd ook so. Die pes van ons dag is die coronavirus of wat ook al, en mense raak partykeer paniekerig oor hierdie goed. Ons raak paniekerig oor die goed wat in my lewe gebeur en die aanslag wat op my kom. En ons kan hulle name gee soos hierdie een, soos hierdie virus, as jy wil. Uit wie se hand leef ons? Ons leef uit die hand van die Here ons God.
Paulus skryf vir ons, ons kan dit saam met hom bely. Hy sê, in alles is ek in staat, of in alles is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat sy liefde aan ons bewys het. So hierdie aanslag wat op my pad kom, hierdie reuse wat voor my kom staan, hierdie berg wat voor my lê, in God, deur God, kan ek hierdie goed hanteer. Maar dit moet my fondasie wees. Dit moet my rots wees. As hy vir die Efesiërs skryf, dieselfde Paulus, dan sê hy vir hulle, nogals interessante woorde, vind jou sterkte in die Here en in sy geweldige krag. Soos jy voel, ek is hulpeloos, soos jy voel, ek weet nie meer nie, soos jy voel, ek kan nie meer nie, vind jou sterkte in God en in sy krag, want ons is te min. So skryf die profeet Jesaja, as die woord, as God deur hom praat, by geleentheid oor die aanslag wat so op die Israeliete kom, op die Judeërs kom, dan sê hy, geen wapens wat gesmee word om jou aan te val, sal iets uitrig nie. Met ander woorde, hierdie ouens is besig om reg te maak, hulle kry hulle wapentuig reg, hulle gaan hierdie Judeërs nou klap. Jy moet nie bang wees daarvoor nie. Jy kan lyk na hoe oormag, moet nie bang wees daarvoor nie. Elkeen wat vals teen jou getuig sal gestraf word. En soms gebeur dit met ons, hierdie ouens praat nie waar oor jou nie, hulle sê allerhande goed, verkondig allerhande goed, dalk selfs in hofsaal. Dan sê die Here, moet nie bang wees nie, ek gaan optree, ek het die laaste sê, dit is hoe ek die Here vir my dienaars veg, ek laat geregtigheid aan hulle geskied, sê die Here. So dis waar ons krag kry by hierdie God, sy woord, sy beloftes. En dis, miskien is dit dalk juist ons probleem, dat ons dit nie daar gaan soek nie, want Jesus sê, as hy met die mense praat in sy tyd hierop aarde, dan sê hy, julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. So ons ken nie die pad wat die Here vir ons wys nie, want ons maak nie moeite met die woord nie, en ons maak nie moeite om dit te leer ken nie, en daarom weet ek nie wie is hierdie God, en wat se krag hierdie God nie. Ek is onbewus van die krag van hierdie God, hy is maar daar iewers, maar hy is nie hier nie, dit is hoe ons voel, en ons dit beleef op daardie stadium, en ek het geen geloof, dat hy in sy krag ook sal optree, ook in my lewe nie. En daarom sê Hosea op 'n ander plek, hy sê, my volk gaan te gronde vanweë gebrek aan kennis van God se woord, van wie hy is. Dis ons probleem dalk. Die lewe is toch onvoorspelbaar. Hoe weet ons wat lê môre voor? Wat vandag seker is, is môre net nie meer daar nie. Dis hoekom ons Bybel moet ken. Want weet jy, daar gaan geleenthede kom, daar gaan situasies opduik. Wat hierdie moeilikheid nou is, ek gaan eers tyd hê om my Bybel oop te maak en net te wil lees vir wat God vir my sê of my wil bemoedig of wil krag gee nie. Ek gaan dalk nie eers daardie tyd hê nie. Daarom moet ek dit hier hê, in my hart hê, want ek moet weet wat sê God, my Here vir my. Dit is my fondasie. So kan ek myself versterk in die Here. Dan kan ek sê soos wat Paulus sê, ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Ek kan ook hierdie reus hanteer wat hier voor my staan. Want hy wat in my is, is groter as hy wat van die wêreld is. Wat God se woord jou lei in watter situasie ook al. As jy weet, vandag gaan moeilik wees. Jy het opgestaan en jy weet, hierdie goed lê voor my. Begin by die woord van God. Kry jou krag daar, put dit daar uit. Hoe groter die reus wat voor jou staan, hoe groter die krag van God wat deur jou gaan werk. Hou op daarmee reken dat mense jou gaan optel. Die harde werklikheid is, mense gee nie altyd om nie. Mense draai maklik teen jou. Dit gebeur met Dawid. Dawid was 'n koning. Die vrouens het voor hom gesing en gedans. En nou draai hulle almal teen hom. Daar is nie een wat vir hom is nie. Mense draai soms teen ons. Daarom sê die Here, wees sterk in die Here. Mag hy ons help, dat wat ook al die aanslag in ons lewens, ons sal weet, dat ons krag by hom gaan kry, in sy woord, in sy beloftes. Mag hy jou vashou in sy hande, mag hy jou sterk, as jy sulke storms beleef nou,
Mag die Here jou en mij versterken in hierdie leven. Amen. Liefdevolle Vader, ons dank je dat ons mag weet, ons is nooit alleen in hierdie wereld nie. Wat ons ook al het om te hanteer, wat een reuse voor ons kom staan, wat ook al voor ons na onoorkomelike situaties lyk, of dit nou siekte is, Here, en of dit nou gebroken verhoudings is, of dit nou gebrek aan inkomsten is. Here, jy ken dit, jy weet wat ons het om jy te worstel, wat voor ons die lewe so bitter moeilik maak. Here, kom hou ons vas, kom tel ons op, versterk ons in ons harte, en kom lei ons en gee ons die kracht wat ons nodig het, en help ons om altijd op u te bou, en wees ons toch net nabij, soos David, is dit ook ons belydenis, Here, ons het u nodig, ons kan nie sonder u nie, rig ons tree, sterk ons hande, hoor ons as ons bid, kry ons ook jammer, en sien ons in ons situasies, en hou ons toch styf vas. Amen. Kom ons sing ten slotte gesang 27, Psalm 27, liefers. Dit is een besonderse lied, toevallig ook een lied van David, maar een gebed van David, waarin hy so iets moois besing, van waar sy kracht vandaan kom. En let op die Johannes, even my vers 6 kan opgooi, ons sing net vers 1, 5 en 6, maar daar in vers 6 sê ons, as ek nie lewe in geloof, as ek nie vashou aan hierdie God, as dit nie my rots is nie, word my al my lewens moed gedoof, omdat God sien en lei en leer, wil ek om reeds op aarde eer. Voel ek op nie te ontstig, ne, bang in my hart, sal ek my hart betug, alleen God heers en God rig. Kom ons kry ons kracht, kom ons versterk onsself in die Here ons God. Vers 1, 5 en 6 ten slotte. Thank you.
Ontvang die seën van ons Here, dra dit met jou saam en weet dat die Here God so met jou elke tree stap. Mag die God van vrede julle toerus met alles wat goed is, zodat julle sy wil kan doen. Die genade van ons Here, die nabijheid van die Heilige Gees is bij julle allemaal. Amen.